Yeah, it will look. Come on, go for the machine key. Paar flouterkies hier so, hè? Dis hier 'n kakker in ontlok. Kyk hier manne. Lemon? Ek weet of hy oop is nie, hoor. Hæ? Weet of hy oop is nie, hoor. Ek kan die kokker op kan swem nie. Nee, kan nie. Ek moet boek hom. Paul vroeg my, hoe loop my dag? Hierso, hierso. Ek sal die video stuur. Jy is lekker vol, hè? My wagon sal doodlag. Ja, hy is ook. Wat is die pink ding daar? Skudding. Lyk so... Pink condoom. Jesus! Daar is een meneer pink condoom, hè? Check hom. Ja. Ek het jou gemaakt gesê pink condoom. Becky! Come check the pink condoom. Peggy! Ah, is weg. Lovely. Hier is het aan die kaks, hè. Oeh, ja. Daai lyk bietjie beter, nie? Ek het ook my hand betyds uitgegaan. Net, hè? Tweede keer twee jy myself uit jou hand toe besef ek het nou doen. Yes. Jy is een vuil fokker. Baie, hè? My vrou sal uitvriet. O, doe geen paar van jou saak. Nee. Hy is op jou skoen, hy is in jou skoen in. Ach, is wel raai. Hy is net een snack daar, Jannikie. Is net een kousokkie. Nee. Is op my klimtrap om dood. Kan ons een huispap gegaan kry? Huispap. Hy het nie. Yes, wat a champion, he. Yes, hierdie mense nou net hierdie. Het jou gesê die machine is een eister. Hy loop baie stadig, he. Check hom. Baie. Hierdie wil net nie, hy wil net nie opgeraai nie, nie, hoor. Hy wil draai. Moet ek gaan kyk hoe loop, he.